laaste 6 maande wat ons as familie saam geboer het, is vir my besonder na in die hart. Want ons het mekaar beter leer ken en ons het in 'n kort tydjie 'n groot projek aangepak om te staan waar ons vandag staan. Dit is 10 spulpunte, hulle het so 2 op 'n vrag gekom. Hier laai jy dit af in die veld, hier is nog niks. Ons is baie bevoorreg dat ons dit kon doen en dat ons kon deel wees van die hele projek van waar die veld gestaan het tot waar die koring vandag is. Om uit te brei was nog altyd ons doel gewees. Ons is 'n span op die plaas, so maak nie saak hoe baie werk jy het nie, as daar 'n doel is en jy's lus, dan sal die werk klaarkom. Hierso is so 300 hektaar wat ons ontwikkel het. Is 1030 hektaar spulpunte, valley spulpunte wat ons opgesit het. En dan die waterbehoefte vir die masjiene altesaam is 1650 kubiek wat ons dan uit die rivier uit pomp met 'n kophoogte van 70 meter en dan met nog 'n ekstra boosterstasie wat dan in die spulpunte inpomp. Ons uitdaging was om die water wat terugslaan te keer, laat ons nie ons pompkarre en rame skuif nie. So ons het baie groot sementblokke onder die grond gegooi om die waterhamer te hou vas. Ek dink wat die pompstasie uniek maak, is die feit dat ons hom laat hy drukbeheer toepas. So die pompe fisies pas drukbeheer toe en stuur net die hoeveelheid water op wat die boosterpompe bo by die ontwikkeling nodig het. Ek dink die bestuur met al die tegnologie wat ons by het is baie maklik, want alles werk van die selfoon of van die rekenaar af. Die produsent kan in sy huis sit en basies al sy spulpunte start, stop, vinniger, stadiger, meer water neersit, minder water neersit. Hy kan alles doen van sy huis af. Wat vir my uitgestaan het in die projek was verseker die spanwerk wat ons bymekaar gesit het tussen die kliënt en GWK se span wat almal saamgewerk het om die projek te maak werk. Tradisie van 'n spulpuntbraai, ek gaan maar oor om vir die produsent dankie te sê dat hy ons vertrou het om die projek aan te pak en op te sit en tot waar ons vandag is waar al 10 masjiene loop en water gee. Die projek begin nie, het nie Februarie begin nie, het eintlik al 3 jaar gelede begin met die oordrag van waterregte en ploegsertifikate en impakstudies. So dit is maar 'n lang proses. Maar ek dink as 'n ou die dag besluit, right, nou moet ons dit doen, dan gebeur die dinge baie vinniger. En so ek dink ons het almal, die hele boerdery het redelik baat gevind met die ondervinding wat ons opgetel het met alles. Die bystand wat ons van GWK af gekry het en al die onderskeie rolspelers. Ek moet sê dit was alles was uitstaande en die ontwerp is van dag 1 af baie goed gedoen. Die hoogtepunt was die aflewering van die fisiese spulpunte, want hier laai jy dit af in die veld, hier is nog niks en ja, dis hoendervleis. Jy's bang, opgewonde vir wat kom, maar ja, jy het ook die gerusstelling van 'n span agter jou en die ondersteuning. Ek het vir Koert gesê die projek is nou suksesvol afgesluit. Ek wag nou vir die volgende een. So hy kan my maar enige tyd bel, toe knik hy net vir my. So daar is iets in die pipeline, ek weet. So ja, watch this space. Ons is nog nie klaar op Nuwejaarskraal nie.